Want ons moet weet. Afrika is 'n plek van ontmoetings. En in die verre noordooste van Zambia ontmoet die natuur en mens mekaar op 'n nuwe manier. In Bangweulu, waar die water die hemel ontmoet. Die kaart van Afrika is vol grense, maar as jy die pad noord deur Botswana vat, raak jy weer eens bewus daarvan dat meeste van hierdie grense kunsmatig en mensgemaak is. Reg aan die bokant vorm die magtige Zambesi een van die min natuurlike grense. En 'n ou veerboot volgelaai van vragmotors en karre neem jou oor die water na Zambia. Dan sien mens hoe al daai water oor die Victoria Valle stop, of sy mooier naam Mosi Uyatunya, die rook wat donder. Nog 2 dae se ry verder noordoos deur Zambië bring jou uiteindelik op klein paadjies deur die buitewyke van die Bangweulu vlei lande. Dis beboste wêreld met tradisionele dorpies en cassava plantasies tussenin. Mense langs pad is supervriendelik en gretig om besoekers te ontmoet. Have a nice day. En dan die stil uitgestrekte Chimbwe vloedvlakte en op die horison die eerste van Bangweulu se verrassings. Dis assosieer gewoonlik groot troppe wild wat van horison tot horison strek met die Serengeti vlaktes. Maar hier in 'n onbekende hoekie van Zambië is iets wat amper nog meer besonders is. Hierdie uitgestrekte troppe bestaan uit die unieke swart Lechwes wat nêrens anders op die planeet voorkom nie. Ontmoet Karl Hoogtzermeier, Bangweulu se bewaringsbestuurder. Yeah, I love it. I mean, you can just head out barefoot through the mud onto the plains. You got the animals are quite calm. They stand, watch you. They move off eventually. These Lechwe are really found only in Bangweulu and only in this protected part of the swamps. Meeste mense ken die rooi Lechwes van die Okavango en Zambesi streek. The Black Lechwe is the smallest of the 3 southern Lechwe subspecies. They have the males get the dark colored coats. They've got slightly shorter, wider horns. These guys seem to also be the most prone to living in sort of big, dense herds. They're very vocal. You can hear them grunting and stuff all the time.
Right now we're at the end of the breeding season. Each male has set up his own little territory which he defends quite fiercely from others. So you see a lot of fights, you see them chasing the females. And this part of the plain with the short grass is the most sought after place. So you get all the big strong males here. The females move through their territories. I don't know if it's them looking for a good male or the males just chasing them until they get tired, and hopefully it's on their patch. So during the day they spend most of their time on the plain here where it's open, they can see any threat coming towards them. But at night they go more into the river delta here and into swamp to graze where there's slightly more grass. Also, if they get chased by hyenas, they can flee into the water. Bangweulu is vol verrassings. Een daarvan is dat mense en Lechwes hier sy aan sy woon. Well, this is an incredibly productive system. There's enough for humans and nature. Tussen 50 en 80,000 mense woon in en om die park en is van die ekostelsel afhanklik. Die Zambiese regering en die plaaslike Bisa-mense aan wie die grond behoort, het in 2008 vir African Parks 'n Suid-Afrikaans gebore organisasie genooi om met hulle hande te vat om die gebied te bestuur. African Parks is bekend vir hulle uitstekende bewaringswerk dwars oor Afrika, waar hulle 10 belangrike parke wat meer as 6 miljoen hektaar insluit bestuur. Maar tradisioneel woon mense nie binne nasionale parke nie. Daarom was dit 'n groot uitdaging vir African Parks om hierdie pionierskonsep te laat werk. Kan 'n bewaringsstelsel alles insluit? Nie net diere en hulle habitat nie, maar ook mense met al hulle aktiwiteite. Van die mense wat hier groot geword het, werk nou vir African Parks. Hulle ken die omgewing en het aangebied om my rond te wys. Heel eerste is ons na Shoebill eiland, ons basis vir die volgende paar dae. Welcome to Shoebill Island camp. Thank you very, very much. It looks beautiful. It looks wonderful. Yeah. My name is Bertus. I'm Edwin. Nice to meet you. And thank you. Great. This is the elephant tent. Yes, this elephant. Toerisme is een van die maniere waardeur Bangweulu se inwoners direk uit die omgewing baat. En 'n persentasie van alle toerisme-inkomste gaan vir gemeenskapsprojekte. Nadat ek my voete gevind het, neem my 3 nuwe vriende my na ons volgende ontmoeting. Hier is ook 'n voël wat diep in die moerasse wegkruip en wat lyk of hy eerder in die era van die dinosourusse hoort. Sy groot snavel is 'n formidabele wapen met vlamskerp rande en 'n wreedaardige hak aan die voorkant. Hierdie ouens dink dat hulle dalk een van hierdie legendariese voëls vir ons kan opspoor. Let's go, guys! Bangweulu is 'n geweldige rykstelsel. Hier is 'n doolhof van 17 riviere, insluitende die Chambeshi, bron van die magtige Kongo. Dis een van Afrika se belangrikste vleilandgebiede en 'n verklaarde Ramsar-terrein. BirdLife International het dit ook as 'n belangrike voëlgebied geklassifiseer. Dit wemel van voëls hier en 689 spesies is al hier geïdentifiseer. Een van hulle is die uiters skaars skoenbek, waarna ons op soek is. Bangweulu is een van die min plekke waar mens hulle kan sien. Maar dis 'n skugter voël en die moerasse strek wyd. Toe dit begin laat raak, het ons besluit om die volgende dag maar verder na die ontwykende skoenbek te soek. Nog voor die son oor die vlaktes loer, kom duisende swart lechwes in klein groepies uit die moerasse tevoorskyn. Ramme soek al van die intrapslag af met mekaar skoor. Met hormone wat die tyd van die jaar hoogloop, kan gevegte ernstig raak.
en dit wil lyk of sommige van die ramme 'n onuitputlike bron van energie het. In die reenseisoen is die vlaktes om die moerasse heeltemal onder water en lyk soos 'n reusagtige meer. Van April af begin die vloedwaters terugtrek en voedsame gras skiet op. Hierdie ryk weiding is onweerstaanbaar vir die Lechwes en verantwoordelik vir hierdie indrukwekkende tonele. Dis 'n land van oorvloed en vrede, waar die stilte net gebreek word deur die gespat van hoewe en lae gebrom van die Lechwe troppe. Nonnetjie eende met hulle kenmerkende gefluit kom vroegoggend in massiewe swerms saam met die Lechwes uit die moerasse. Die Lechwes is tuis in hierdie nat wêreld met hulle olierige, waterbestande pelse en bene. Sterk agterbene en verlengde gesplete hoewe wat keer dat hulle in die sagte modder wegsak, maak van hulle gespesialiseerde moerasbewoners. In die verre verlede was hier volgens skatting meer as 250.000 swart Lechwes in die omgewing. Maar weens habitatverlies en ewige stropery het hulle getalle oor die jare tot onder 30.000 geval. Stropers kom dikwels uit ander gebiede en is toegerus met tradisionele wapens, tuisgemaakte gewere en draadstrikke. It's a long one, eh? It's a long one. They are planted for the Lechwe. Volmond Kalaba is 'n wildverkenner en werk al 14 jaar lank in Bangweulu. Hy sê voor African Parks hier aangekom het, was wetstoepassing feitelik onmoontlik. The number of officers were very few. There were very few. Because if I can recall, in number, we were patrolling 3 to 4. And it was very much difficult for us to cover the big area. When the African Parks come, they had the arrangement of employment. They also employed some scouts here in Bangweulu. Hierdie verkenners kom uit die gemeenskap en behalwe vir voetpatrollies word bote en motorfietsse nou ook ingespan. In die Miombo-woude verder weg van die vlaktes gebruik hulle 'n nuwe metode wat die stropers hier nie meer rekening gehou het nie. Dis een van die wêreld se oudste vervoermiddels, maar nog steeds onvervangbaar, veral in 'n omgewing waar die naaste vulstasie honderde kilometers weg is en 'n mens bietjie hoogte nodig het om oor hierdie lang gras te kan sien. Boonop is hulle lekker stil en hulle lek nooit olie nie. Meeste mense in die omgewing het nog nooit voorheen perde gesien nie. Albert Mupanga Chabe is Bangweulu se eerste ruiter en verantwoordelik vir die perdepatrollies. Hy het net onlangs 'n stroper vasgetrek. Yeah, but he ran away from us, but I managed to catch him. Do you think the poachers are afraid of the horses? Very much, because they know that they cannot run with the horses. So horses are very good. African Parks se verkenners werk ook nou saam met regeringsmagte om stropers vas te trek. En die kombinasie lewer goeie resultate op. Aan die een kant is elke persoon 'n verdagte, maar aan die ander kant is elkeen 'n belangrike medewerker wat kan help om hierdie besonderse omgewing te bewaar. En dis presies die verkenner se houding. Gemeenskapslede is hulle medewerkers.
Volmond en die ander verkenners kry gereeld inligting van mense in die omgewing oor waar strikke gestel is. Wat hulle werk natuurlik heel wat makliker maak. Beter opleiding, goeie verhoudings en samewerking is besig om vrugte af te werk. In 2013 het African Parks omtrent 35.000 swart lechwes hier getel. In 3 jaar se tyd het hulle getalle met 40% tot om en by 50.000 aangegroei. Karl Hoogtzermeier het 'n paar dae van tevore 'n skoenbek in 'n ander deel van die moerasse gesien, waar ons nog nie gesoek het nie. Ons eindig op in 'n stukkie termietnes bosland tussen die vloedvlaktes en moerasse. Die gras is lank hier, maar 'n worsboom lyk na 'n goeie uitkyktoring. Terwyl ek en Karl die boom uitklouter, loop sy kollegas vir Zekke, 'n visserman uit die omgewing raak. Zekke bevestig dat hy skoenbekke hier rond gesien het. Bo uit die boom uit sien ons net riete en moerasse. Maar dan skielik verskyn 'n groot voël in die lug. Ek gryp my kamera, maar sonder 'n driepoot bo in 'n boom is dit nie so maklik om 'n stabiele skoot te kry nie. Ons sien daarom waar hy land. Die ander het hom bo van 'n termietnes af dopgehou en Zekke is nou oortuig hy kan ons tot by die voël neem. Maar wat is die kans dat die skoenbek nog daar gaan wees teen die tyd dat ons by hom uitkom? Ons vorder so ver ons kan met die bootjie en loop dan oor die moerasgras wat soos 'n dik tapuit op die water dryf. En dan skielik, Zekke sien iets tussen die riete. Na dae se soek word ons uiteindelik beloon. Dis 'n jong skoenbek en sy veredos is vaal. Ons hou ons koppe laag en loer oor die moerasgras. Die skoenbek lyk redelik ontspanne en ons waag dit om stadig nader te sluip. Dit wil lyk of hy tussen die riete gaan verdwyn, maar dan moet hy eers weer daardie jukplek bykom. As hy sy kop so draai, kan mens sien hoe sy bek soos 'n oudtydse skoen of klomp kan lyk. Sy wetenskaplike naam is Balaeniceps rex en beteken koning walviskop. Ok, met 'n bietjie verbeelding maak dit ook sin. In plaas daarvan om pad te gee, verras die skoenbek ons en gee 'n paar tree in die oopte in. Die groot bek is 23 cm lank en 10 cm breed. Die haakpunt en skerp kante maak dit 'n uitstekende implement om prooi in een beweging mee op te skep, te steek en te vermorsel. Skoenbekke is endemies tot Afrika. Met ander woorde, hulle kom net op hierdie vasteland voor. Hulle skuil in diep moerasse van Suid-Sudan tot hier in Bangweulu. Alhoewel hulle dikwels skoenbek ooievaars genoem word, krap wetenskaplikes nog so bietjie kop oor wat hulle presies is. Die nuutste DNS-inligting wys dat hulle eintlik die naaste aan pelikane verwant is. Dis 'n groot voël wat 1,5 meter hoog staan met 'n 2,5 meter vlerkspan. Wanneer hy wegvlieg, laat ons hom met rus. Baie bevoorreg dat ons hierdie besonderse ontmoeting kon beleef.
Omdat skoenbekke as kwesbaar geklassifiseer is, het African Parks 'n program begin waarin plaaslike mense opgelei word om gedurende die broeiseisoen die skoenbekneste op te pas. Elijah Mofia is verantwoordelik vir die program. And this program started after we've seen that people tampering to the nest, taking chicks, playing with them, and people was coming trading the same beds. So we consider that this project can only work while we can involve the communities. Then for that, we've started employing the communities, people who is living in the swamp. The same people who is spotting the nest are the one we are employing. Net nog 'n manier vir die plaaslike gemeenskap om by die bewaring van hulle omgewing betrokke te raak en direk daaruit te baat. Die span gebruik ook kamerastrikke om meer oor die voëls te wete te kom en het al op die manier baie oulike skoenbek selfies gekry. Maar die kamerastrikke vang ook belangrike inligting oor die voëls vas. Alhoewel hulle meestal stil voëls is, het hulle 'n oulike groet vir hulle maat by die nes. Die snavels word so Spaanse kastanjette geklap. Hier kan ons sien wat se goeie ouers hulle maak, met ma wat gaan water haal om haar klein ding in die versengende hitte af te koel. En daardie gevaarlike bek hou selfs 'n visarend weg van die kwesbare kleintjie. Nog 'n groot skaars grysvoël wat hier voorkom, is die lelkraanvoël. Hulle word gereeld saam met die Lechwes op en om die vloedvlaktes gesien, en omtrent 10% van die hele Afrika bevolking kom hier voor. 4 keer meer as al die lelkraanvoëls in Suid-Afrika saam. 'n Entjie van daar af sien ons aasvoëls bymekaar kom. Kan dit 'n dier wees wat in 'n stryk vasgevang was of deur stroopers gekwes is? Was die Lechwe ram in die agtergrond dalk 'n ooggetuie? Die statige maar verslonste maraboes patrolleer so speurders op 'n misdaadtoneel. En as hierdie witrug aasvoël lippe gehad het, het hy dit verseker afgelek. Die slagoffer is 'n Lechwe ram en het 'n duidelike wond aan sy blad. Terwyl die groter aasvoëls nog onseker rondkyk, neem 'n monnik-aasvoëltjie in die voorgrond sy kans waar. Die res wil sy voorbeeld volg en 'n maraboe hap intussen na 'n insek. Wanneer die aasvoëls nie langer kan wag nie, spring hulle met mening in. Dit lyk of die ram se horings in die kopbeen afgebreek is. Dit beteken dat hy heel moontlik die slagoffer van 'n ewige geveg was. Maraboes staan gewoonlik geduldig in die agtergrond om stukkies afval tussendeur te gryp of brokkies wat die aasvoëls laat val het op te raap. Meeste van die aasvreters hier is witrug aasvoëls. Die ouens met die pinkkoppe is swart aasvoëls. Hulle is heelwat groter en sterker as witrug aasvoëls, maar kom meestal in kleiner groepies voor. Die wat genoeg gehad het, spandeer 'n bietjie tyd eenkant om te rus en hulle self mooi te maak. Die witrug aasvoël lyk of hy graag sy rug gekrap wil hê, maar die swart aasvoël lyk onbeïndruk.
Witterig-aasvoëls is Afrika se algemeenste aasvoël, maar hulle getalle is besig om so drasties te val, dat hulle nou as krities bedreig geklassifiseer is. Hulle is bekend vir hulle gulsige vreetery en raak hewig aggressief by 'n karkas. Met so 'n rumoerige spul, verkies swart aasvoëls om te wag tot die gepepel klaar gevreet het. Hulle is heeltemal tevrede met die vel, senings en ligamente wat die witterig aasvoëls nie so lekker kan hanteer nie. Witterig aasvoëls verkies die sagte vleis en organe. Soms kruip hulle so diep in 'n karkas in dat hulle vassit en deur ander aasdiere saam met die karkas opgevreet word. Dis ongelooflik hoe vinnig die aasvoëls hierdie karkas skoonmaak en het nog 'n voorbeeld van hoe effektief voedingsstowwe in 'n werkende ekostelsel gesirkuleer word. Because people live so close to nature here, they definitely understand all the ecological concepts around it. You know, every day they're seeing real life examples of how everything is connected here. Bangweulu beteken waar die water die hemel ontmoet. En weens die rykdom van voedingsstowwe, vis, plante, voëls en diere, is dit ook 'n plek waar mense en die natuur mekaar op 'n nuwe manier ontmoet. Bangweulu se rykdom lê in die absolute oorvloed en diversiteit van lewe hier. En mense is deel van hierdie diversiteit. Met die hulp van organisasies soos African Parks kan hierdie rykdom ook vir toekomstige geslagte behou word. Conserving nature at a really large scale without having to exclude people from an area is possible, because that's really where the future of wildlife conservation is going to lie on this continent. In Desember bars die hemel letterlik oop en vir 4 maande lank word hierdie streek met stortreën gepeper. Water stoot in die vlaktes rondom hierdie moerasse op en hierdie hele omgewing word omskep in wat lyk na 'n reusagtige meer. Die hele stelsel word deur hierdie vloedsiklusse gedryf. Al hulle reën stort in daardie 4 maande neer en syfer daarna rustig deur die seisoen weg. En alles volg die vlaktemeer se kwynende oewer. Visse, voëls, diere en mense. Bangweulu se mees uitstaande karaktertrek is dus die konstante metamorfose wat hierdie stukkie Zambiese Eden deur die jaar ondergaan. En daarom is Bangweulu altyd dragtig met die potensiaal van nuwe lewe. Dit was 'n belewenis om op hierdie vrugbare Chimbwe vloedvlakte te staan, omring deur duisende swart lechwes wat versamel het vir feesmaal van oorvloedige voedsame groen gras. En wanneer die son sak, soek hulle weer die veiligheid van die rye moerasse op. My eerste aand in hierdie vreemde wêreld met die vlakte skielik verlate, het 'n diep, misterieuse gedreun kort na sonsonder oor die landskap opgestyg. Die volgende oggend het Karl Hoogtermeier vir my vertel dat dit die geluid van miljoene miskryers was, wat getrou elke aand die ryk bemesting kon bewerk. En dis ook een van die geheime van die vrugbaarheid van hierdie stelsel. They're turning a lot of biomass that's held in grasses and releasing the nutrients that are in that through their dung back into the water. So when it floods, there's a huge amount of dung that dissolves in the water. All the nutrients associated with that boost the aquatic life cycle and the food chain. Navorsers dink dat hierdie kombinasie van jaarlikse vloede en voedsame lechwemis deel van die rede is waarom die Bangweulu moerasse 'n absolute visparadys is. Hier is elke jaar 'n behoorlike ontploffing van lewe. Massas ontelbare skole klein vissies van ten minste 83 verskillende spesies vul Bangweulu se waterkanale en vloedvlaktes. En voëls, amfibieë, diere en mense deel al vir baie eeue lank in hierdie oorvloedige fees.
Die mense hier is gebore visvangers. En vir geslagte lank al leer ouers hulle kinders die tradisionele hengelmetodes, wat met vaardigheid en 'n diep respek vir die omgewing beoefen word. En soos die Lechwes op die vlaktes, migreer mense ook hier, saam met die seisoene. In Maart elke jaar trek tradisionele vissermanne uit dorpies in die omgewing die Bangweulu vleiland binne, waar hulle vir hulle self tydelike skuilings op eilandjies in die middel van die moeras bou en vir tot 5 maande lank saam met hulle families woon. Hier is 'n vissersgemeenskap van tussen 50 en 80.000 mense wat op die moeras se seisonale eilande woon. Een van hulle is Morrison Machisa, wat al sy lewe lank 'n visserman is. My father was a fisherman, and it was him who was educating me. So now, as it is a habit, I came to be also a fisherman. Hy sê in die ou dae was hier selfs meer vis as vandag. A lot of fish at that time, a lot of fish, and no problem with catching fish. Morrison verduidelik hoe keerwalle van klei en plantmateriaal in die water gemaak word en vismandjies wat van riete gevleg is, dan in die openinge in die keerwalle geplaas word. Morrison se vriend, Bangweulu, het ons vroeg een oggend gaan wys presies hoe dit gedoen word. Soos meeste mense hier is 'n boatu of uitgeholde boomstam sy vervoermiddel waarmee hy deur die doolhof van riviere en kanaaltjies navigeer. Bangweulu gebruik waterplante om 'n afskorting vir die vis te maak en dan haal hy die vismandjie uit die gaping in die keerwal uit. Die trechtervormige mandjie is slim ontwerp sodat visse wat daarin swem nie weer kan ontsnap nie. Al lyk die vis miskien onvolwasse, behoort meeste van hulle aan spesies wat nooit baie groot word. Die vismandjie word weer versigtig teruggeplaas en toegemaak voordat Bangweulu na die volgende een aanbeweeg. Sy familie wat in 'n grasskuiling in die moerasse daar naby bly, wag geduldig vir hom om die dag se vangs huis toe te bring. Die kinders het nou skoolvakansie en geniet die tyd wat hulle saam met hulle pa kan deurbring. Een paar visse word vir middagete uitgesoek en die res word in die son gedroog. Die gedroogde vis word gesorteer en aan vishandelaars verkoop, wat dit weer aan mense in dorpies en stede verder weglewer. Daar is soveel vis in Bangweulu, dat hierdie tradisie al vir eeue lank volgehou word. Maar kan 'n bewaringsgebied suksesvol bestuur word met soveel mense wat die hulpbronne daar binne gebruik? From the start, African parks realized that fishing is by far the most important economic activity for the local people here. And we realized it is something that will need to be managed and factored into the broader picture here with the conservation. So we started out doing research for 2 years, studying everything, the fishing methods, the fish species that occur here, their life cycles, the economics of the fishery, and came to really learn a lot that the system is incredibly resilient. It bounces back with the floods. Most of the fishing methods are traditional, and the fish brings quite a lot of money from towns and cities back into the rural areas. Maar met soveel mense in die vleiland habitat, gaan daar noodwendig uitdagings ook wees. It's one of the challenges we have with having so many fishermen using the ecosystem to harvest food, is that there's ample opportunities to get involved with trying to catch other things apart from fish. And one of the big issues we have is bird trapping. A bird will walk through here, get one of these nooses over its neck, and quickly they're trapped there. Yeah, that's quite hectic. Yeah, there's no strong penalties really for catching birds, and
It would take a lot of enforcement effort to check every single spot in the wetland where this could potentially happen. Maar daar is nog 'n groter bedreiging uit 'n onverwagte oord. Een van die tipiese insekte wat gedurende die natseisoen in hulle triljoene uitbroei, is muskiete. En die muskiete bring malaria. Daarom het gesondheidswerkers 'n groot projek geloods om muskietnette aan die mense van Bangweulu uit te deel. Maar mense het gou agtergekom dat muskietnette vir ander doeleindes ook aangewend kan word. Hulle maak goeie visdroogtafels, bindmateriaal en selfs sokkerballe. En met geen tekort aan hierdie materiaal nie, is daar 1001 dinge waarvoor jy muskietnette kan gebruik. Hulle maak ook fyn visnette wat gratis beskikbaar is. En daarom het vissermanne begin om hulle eie gesondheid en ook die oorlewing van die vis waarvan hulle afhanklik is, op die spel te plaas. Omdat die nette so fyn is groot hoeveelhede vislarwes gedurende die broeiseisoen dood. It collects everything, even the snails and the snakes and the frogs. So this is one of the bad methods of fishing, using mosquito nets. This here is what we've been looking for. It's nice and carefully hidden. And that is a mosquito net basket full of fish. So this is the replacement for the traditional reed baskets, of course made with mosquito net. It's a much lighter material, easy to get, cheap, whereas the baskets are a lot of work to make. So Die kombinasie van 'n groeiende bevolking en nuwe metodes kan die delikate balans versteur. So at some point the pressure is going to overtake the ability of the system to regenerate. Historically people didn't have torches and things to go around at night spearing the fish, but today they do, and things like mosquito nets also help people catch more fish than they would normally have, and so their ability to kill a lot more fish has increased too. Just to give the fish a bit of a break, we encourage people to use their traditional methods that have been used without harm over many decades. Die plaaslike gemeenskap van die Chindaponde kapteinsgebied het saam met African Parks 'n visvangkomitee gestig wat uit plaaslike leiers, prominente vissermanne en viskenners bestaan. Also, at the same time, I'm a fisherman. And by then again, I am a chairman for Chundaponde Fisheries Management Committee. This is a committee to look after the fish, because the people of today have introduced bad methods of fishing. Saam het hulle verordeninge vir die gebied ontwikkel om te verseker dat die visbevolking nie deur onvolhoubare praktyke uitgeroei word nie. We saw to it that here in Bangweulu wetlands area, there will be no fish at the end. So we have put our eyes forward for the future. That means looking for the young generations. If the old fish are fished here, how are they going to stay? Visvangmonitors is aangestel by die viskampe besoek om die reëls met die gemeenskappe te bespreek. Elijah Chabu en Junior Chisabi is beide visvangmonitors en het ons na een van die seisonale viskampe geneem. Hier word ook groot hoeveelhede vis geprosesseer en die kamp is veral bekend vir hulle heerlike gerookte vis. Zambia het 'n landwyse verbod op visvangs vir 3 maande lank gedurende die vis se broeityd. Mense hier was nie regtig in die verlede van die wet bewus nie en daarom moes die visvangmonitors aan die gemeenskap verduidelik dat die wet nou afgedwing gaan word sodat visbevolking 'n kans kan kry om gedurende die reenseisoen te herstel. Maar veral aan die begin was die mense se reaksie nie altyd positief nie. Yeah, in the past, me the one speaking, I was even attacked and beaten. Asof dit nie genoeg was nie, het daar in daardie selfde tyd 'n geheimsinnige siekte onder die vis uitgebreek. It's a foreign disease that's called EUS, epizootic ulcerative syndrome.
Episodic means it affects a wide range of fish species and it causes ulcers on the fish. These are typical lesions. This was one where the fungus or water mold is infecting the muscle tissue around there. And this one, it's progressed further to already having basically necrotized and rotted out. A lot of fish die once it gets to this necrotic stage. We think that here it was potentially brought by people moving their nets between different river systems. Die probleem is dat die siekte toevallig gedurende dieselfde tyd as die toepassing van die visvangverbod uitgebreek het. Gerugte het soos 'n epidemie begin versprei dat dit Kaal en die viskomitee was wat die siekte gebring het. There were lots of stories that it was witchcraft, that someone had thrown something out an aeroplane that had infected the fish, that I brought it here. Maar omdat die viskomitee wat uit betroubare gemeenskapslede bestaan, reeds gevestig was, kon hulle die feite aan die inwoners verduidelik. We are very rapidly able to go and educate people on what they are seeing on the fish, what causes the disease, how it spreads. Maar die deurbraak het gekom toe mense die uitwerking van die visverbod begin sien het. That has been working very well. The fish are able to move around and spawn freely for those 3 months, and those juveniles then form a big part of the next year's catch then in the dry season. En die positiewe resultate het ook die gemeenskap se houding verander. Now we are friends because they are benefited by seeing they are catching a lot of small catfish and big ones. In die Miombo-woude aan die buitewyke van die park is daar miskien nie vis om te vang nie, maar die mense hier is baie trots op hulle pragtige bome. Yeah, it's very special because when you go somewhere, you never find trees like this in Chundaponde. They cut down trees they want to have finger millet, but here we don't cut trees. Yeah, because we know that the trees are important for us. They can help us in many ways. Een van die maniere is dat die bome nektar aan miljoene bye verskaf. Daarom is Maureen Kabamba en haar vriende hier opgelei om met bye te boer. Me, I have 7 hives. We harvest 2 times. The first one is in June, then and December. Last time I had 20 kg. Maureen verkoop al daardie heuning en kan nou bekostig om haar kinders skool toe te stuur. When they taught me how to handle this bees is when they contribute me to take children to school. Groot troppe swart lechwes op die grasvlaktes, versteekte skoenbekke in die moerasse en 'n ontelbaar ander spesies wat hier floreer, maak van Bangweulu 'n landskap enig in sy soort. Nêrens anders kan jy hierdie unieke kombinasies beleef nie. Wat dit nog meer uniek maak, is dat 'n hele bevolking mense in relatiewe harmonie met hulle omgewing saamwoon. Ek dink Bangweulu kan 'n model word van hoe bewaring plaaslike gemeenskappe kan bevoordeel in plaas van om hulle uit te sluit. Want ons moet weet.